Goeiedag en baie welkom by Kruispad se aanlyn erediens. Ons is so bevoorreg om hier in die Rigtersveld te kan wees saam met ons vriende, die stasiemeester en Spakie en lekker ou Jan. Dis hulle wat hier aan die agterkant van die kameras vir my help, waar ons nuwe 4x4 wa op sy honeymoon trippie bring. Renata sê, dis verkeerd, ek moet nie sê honeymoon nie, dis eintlik die waase nooiensvaart, of dan seker nooiensstrip. Ek het mos so 'n tyd terug, het ek 'n preek gedoen oor die wa wat ek gerestoreer het. Wel, ek kan nou vir almal sê, die ouens wat gewonder het of haar spare parts gaan wees en of die wa gaan maak, ek kan nou rapporteer dat Faantjie nie die rowwe, klipperige, sanderige paaie soos 'n vlugvoetige ballerina oorwin het. Ja, dit is vir ons ongelooflik om hier te kan wees. En ek het geweet, ons gaan ook hier preek opneem en daarom het ek bewuslik my mooi hempie en langbroek ingepak. Maar soos gewoonlik ietsie vergeet, my skoene. En daarom is dit vandag 'n kaalvoet preek. Die Rigtersveld is waar ons hier staan is rof, dis grof, maar tog is dit ongelooflik mooi. En ek verwonder my aan die skepping van God. So 'n besonderse skepping van hom met kleure. So besonders is die berge en die klippe. Voorwaar 'n pragtstuk van die hand van die Skepper. En so gepraat van die hand van God. Ek staan hier by die hand, by 'n besonderste rotsformasie wat presies soos 'n hand lyk. Die locals praat het dit gesien as 'n teken van God. En daarom word hierdie ongelooflike mooi afbeelding in 'n rots the hand of God genoem. En vandag se boodskap se titel is: sit jou hand in God se hand. Kom ons raak stil en dan luister ons na die lied Put Your Hand in the Hand.
Dit is hierdie God in wie se hand ons hand moet sit. Wat jou nou kom groet en vir jou sê genade en vrede vir jou. Kom ons bid saam. Onse Vader, hier waar ons in u ongelooflike mooi, dis eintlik 'n ander statement, pragtige, besonderse skepping staan, wil ons u net kom loof en sê Here, almagtige God, u is die gans andere. U Here is die een wat dit alles geskep het. En aan u Here wil ons kom lof besing. Ons wil vir u sê Here dat daar niemand is soos u nie. En ons wil sê Here, ons voel so klein as ons in hierdie pragtige skepping, hierdie klippe, hierdie rotsformasies instap, dan besef ons, maar daar moet 'n groter hand, 'n groot skepper wees. En dit is al wat ons wil kom sê vandag, Here. Ons loof u wat die groot skepper is. Ons kom sê vir u dankie dat u hierdie mooi skepping gemaak het. Ons kom sê vir u dankie Here dat u vir ons elkeen geskep het wat hier kyk en hier luister. Dankie Here vir u wat so 'n almagtige God is en tog u hand uitreik na ons wat u kinders is. En daarvoor Here, loof ons u. Amen. Ons lees vandag uit Jesaja 41 waar God aan die woord is en vir sy volk kom sê dat hy sy hand na hulle toe uitsteek en dat hy hulle hand in sy hand wil neem. Want dis net hier waar hulle verlossing en hulle uitkoms lê. Maar laat ek eers die prentjie inkleur van waar God se volk op hierdie stadium is, die Israeliete. Hulle was ook maar mens gewees. En as dit goed gegaan het met hulle, dan het hulle so 'n bietjie van God vergeet. Maar in die tye wat dit swaar gegaan het, wat hulle gesukkel het die volk van God weer teruggekeer na hom toe. En het hulle na hom gegryp en hom met alles in hulle gesmag na hom. En dit was in hierdie swaar tye wat hulle gewoonlik introspeksie gedoen het en gekyk het waar hulle verkeerd was en waar hulle van die pad af is en reggemaak het waar hulle verkeerde dinge gedoen het. En is ons nie ook maar so nie. As dit goed gaan met ons, dan vergeet ons van God. Dan skuif ons vir God eers altyd so 'n bietjie op die kant, op die buitekant van ons lewens. Ons gee God nie eintlik baie tyd nie en spandeer die meeste van die tyd aan onsself, want dit gaan mos so lekker. Totdat die popo die fans draak. En dan hardloop ons gewoonlik terug na God toe. En ons bely ons sondes, ons sê Here, ons is jammer en ons gaan sit weer as te ware op God se skoot. Ons mense is ook maar mos so. Maar terug by God se volk. God het hom op 'n manier eintlik vervies vir sy volk. En toe die Babiloniërs het 'n oorlog gemaak teen die volk van God en die Babiloniërs het oorwin. Die vrouens en die kinders is toe weggevoer na Babylon toe en vir 70 jaar het hulle in ballingskap gewoon. Die omstandighede was nie so lekker nie. Dit het regtig nie goed gegaan met die Israeliete nie en hulle het nie eintlik 'n lewe gehad nie. Maar nou het die dag aangebreek waarvoor hulle vir 70 jaar gewag het. Jesaja is die profeet wat vir hulle hierdie nuus kom aankondig. Die verlossing uit hierdie aaklige omstandighede is nou net om die draai. Kom ons lees daarvan in Jesaja 41. Bly stil en luister na my, eilande, maak julle gereed, volke, staan nader en stel julle saak. Laat ons die saak uitmaak. Wie is dit wat hom uit die ooste laat opstaan het? Vir wie elke voetstap oorwinning bring? Wie gee nasies aan hom oor, onderwerp konings aan hom? Dit is ek, die Here, ek is die eerste, en wanneer die laaste dinge gebeur, sal ek nog die Here wees. Maar jy, my dienaar Israel, Jakob vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham vir wie ek lief het, jy vir wie ek van die eindes van die aarde afgegryp het,
van sy uithoeke afgeroep het. Vir jou het ek gesê, jy is my dienaar, ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie. Moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas met my eie hand, red ek jou. Ek is die Heere jou God, ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou. Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, al is jy klein, ek help jou, sê die Heere jou Verlosser, die Heilige van Israel. In hierdie gesprek met sy kinders, via die profeet Jesaja, kom plaas God eers een paar dinge in perspektief. Die eerste wat hy doen is, hy vertel wie hy is. In die begin van hierdie hoofstuk vertel God precies waar hy vandaan kom. Hy vertel van iemand, God, wat die dinge laat in plek val. Hy vertel van volke wat oorwin word. En dan vra hy, nou wie sal dit wees? En dan kry ons die antwoord in vers 4. Wie het dit bewerkstellig? Wie het dit gedoen? Wie het die verloop van dinge van die begin af bepaal? Dit is ek, die Heere. Ek is die eerste, en wanneer die laaste dinge gebeur, sal ek nog die Heere wees. God sê, hy is die Skepper God. Hy is die nommer 1 God. Hy is die begin en hy is die einde. God sê eindelijk, die bak stops hier. Hy is die een wat alles geskep het, selfs hierdie wonderlike natuur waarin ons nou staan. As hy iets sê, dan bewe die res van die aarde. Ja, daar is aardbewings, soos daar nou die afgelope week in die Kaap was. Hy is die God wat van die begin af daar was. En nog voor die skepping was hy daar. En hy sal nog steeds daar wees, al het die hele story van die wêreld opgehou. Al is dit klaar. Al is die heel al verby. Al het die gordyne gesak oor hierdie hele mense story, sal God nog steeds daar wees. Dit is die almagtige God wat hier aan die woord is. Daar waar die mense in die moeilikheid sit, is dit die God wat na hulle uitreik. Daar waar hulle vrek swaar kom. Daar waar hulle vrek swaar kry. Maar God kom ook en hy kom vertel vir die volk dat wie hulle eintlik is. Hy kom laat hulle onthou wat hulle identiteit is. Want jy sien, wanneer 'n mens so lank in ballingskap sit, wanneer jy so lank tussen 'n vreemde klomp mense woon, dan verloor jy soms die prentjie van wie jy regtig is. Jy dink later, dis maar hoe dit moet wees. Ons is nou maar hier, so dit is nou maar so. Jy begin op 'n manier die lewe van hierdie vreemde mense by wie jy nou bly, eintlik deel maak van jouself en jy raak later soos hulle. Dan dink jy, maar dit is maar hoe dit moet wees. Maar God vergeet nooit nie. Hy weet wat die bigger picture is. Dis wie God is. Al het sy volk hulle rug op hom gedraai, al het hulle van hom vergeet, sal hy nooit, maar nooit van sy geliefdes vergeet nie. Want hy is eenvoudig net te lief vir sy kinders. Daarom kry hy so hartseer om te sien hoe hulle ly. Hy huil wanneer hy sien hoe swaar hulle kry onder hulle eie juk en besluite. Daarom is daar altyd een reddingsplan. Maar voor hy daar kan uitkom, kom vertel hy vir hulle, kom wys hy vir hulle die prentjie van wie hulle nou eintlik is, want hulle het mos vergeet. Ons lees daarvan in Jesaja 41 vers 8 en 9. Maar jy, my dienaar, Israel, Jakob, vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham, vir wie ek lief het, jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde afgegryp het, van sy uithoeke afgeroep het, vir jou het ek gesê, jy is my dienaar. Ek het jou uitverkies. Ek het jou nie verwerp nie. Dit is eintlik soos een liefdesbrief waarin God vir sy volk kom sê hoe spesiaal hulle eintlik is.
Die almagtige God, die een wat hierdie alles gemaak het en wat vir hulle gemaak het, kom sê, ek het jou uitverkies. Ek het jou vir my gekies. Julle is handpick. En daarom wil ek, en ek het julle kom gaan haal op in die uithoeke van die wêreld, daar waar julle weggeloop het van my, in die donkerste hoeke, het ek julle gaan uitsleep, want julle is vir my so besonder. Daar waar julle verkeerd gedoen het. God, ek, julle God, kom haal julle daar. En ek kom stof julle af, ek kom maak julle skoon, want julle is so besonder vir my. Julle is op sy gesit vir my. Dis wie julle is, volk van Israel. Julle het een bietjie vergeet, maar julle is eintlik so ongelooflik spesiaal. Nie omdat julle so great is nie, maar omdat ek, die almagtige God, julle gekies het. Ek is vir julle so lief. En dit is hoekom God sê, ek het julle nie verwerp nie. Al was julle lou, het ek julle nie uitgespoeg nie. En dan kom God, en hy kom in hierdie hoofstuk via die profeet, en hy kom breek hierdie groot belofte op. En nou, wanneer die speelveld gelyk gemaak het, en die volk weet wie hulle is, kom sê hy vir hulle. Hy kom bied vir hulle hierdie troos, hierdie belofte aan, in Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. Ek versterk jou. Ek help jou. Ek hou jou vas. Met my eie hande red ek jou. Met my eie hande red ek jou. Hier waar ons by hierdie hand staan, kom sê God vir sy volk, ek kom red jou. Daar waar hulle in die vreemde sit, eintlik nie meer kan onthou hoe dit voel om nie swaar te kry nie. Nie meer weet hoe dit is om nie in slaaf te wees van 'n ander vreemde mense nie. Daar waar hulle die heel dag vrees, in vrees leef, kom sê God vir hulle, moenie bang wees nie. Moenie meer worry oor môre of oormôre nie. Moenie worry oor wat met julle kinders gaan gebeur nie. Ek, die almagtige God, sê, ek kom red julle. Ek sal met my eie hand, sê die vers, met my eie hand sal ek jou kom red. Ek sal my hand aan die ploeg sit. Ek sal my hande vuil maak. Ek sal my hande werk doen om julle uit die gemors te kom help. Die dinge, die mense wat jou lewe in gevaar stel, sê God, sal ek met my hand sommer so van die tafel afvee. Jou teenstanders, die wat jou lewensvreugde steel, sal ek eiehandig kom verwyder, sodat jy weer vrede kan kry. Dit sal so wees, en God bevestig dit weer in vers 13. Hoor wat sê Jesaja in vers 13. Ek is die Here jou God. Ek vat jou hand en ek sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek help jou. Moenie bang wees nie. Sien, watter ongelooflike belofte is dit nie? Die belofte van ons Vader aan sy kinders. Ek kan my net indink hoe die Israeliete, wat in so 'n benarde posisie vir 70 jaar gesit het, op hierdie nuus via Jesaja gereageer het. Hulle was verseker opgewonde. Die hel is verby en die hemel is op pad. Hulle lewe het handomkeer verander. Van verdruktes en van gevangenes na verlostes en vry mense. Die tronk se deure het oopgeswaai en hulle kon vry uitstap en die nuwe normaal daar buite gaan lewe. En hierdie is op 'n manier ook ons verhaal. Baie van ons is vasgekeer in hierdie wêreld van vandag. Ons het slawe geword van die wêreld. Ons het slawe geword van ons eie lewenstyl en nou moet ons vrek hard werk om hierdie lewenstyl in plek te hou. Ons het eintlik soos slawe geword. En ons moet werk soos slawe en dit het ons vryheid weggeneem. Ons is vasgevang in een of ander krisis. Dalk 'n finansiële krisis. Dalk
in gesondheidskrisis. Dalk sukkel jy om kos op die tafel vir jou gesin neer te sit. Dalk wonder jy hoe jy aan die einde van die maand die huur gaan betaal. Dalk sit jy sonder werk. Dalk is jou huwelik op die rotse. Jy en jou kinders of jou ouers praat dalk al vir jare nie meer nie. Of dalk het ons net so gewoond geraak aan hierdie lewenstyl, hierdie gejaagde lewenstyl hier op aarde, dat ons nie eers meer weet dat ons nou in ballingskap woon nie. Ons dink hierdie is maar hoe die lewe moet lyk. Toch is daar soveel meer. Daar is soveel meer in die lewe as net dit wat die wêreld vir ons bied. Vandag, daar waar jy agter die skerm sit en kyk of agter in speaker sit en luister, wil God vir jou ietsie spesiaals kom bring. Hy wat die almagtige God is. Hy wat die een is wat die wêreld geskep het. Hy wat die een is wat aan die begin daar was. Hy wat die een is wat nog steeds daar sal wees. Al het die hele aarde vergaan en het die heel al sy gordyn gesak, dan sal God nog steeds daar wees. Hy wat die een is wat die aarde sommer so geskep het. Hy is die ene ook wat die aarde laat bewe. Hierdie almagtige God wil jou net aan iets kom herinner en dit is dat hierdie almagtige God jou uitverkies het. En dit maak nie saak wat jy gedoen het nie. Jy is verskriklik spesiaal vir hom. Maak nie saak hoe jy nou oor jouself voel nie. Maak nie saak in watter benarde plek jy jou nou bevind nie. Maak nie saak watter dom keuses jy al in jou lewe gemaak het nie. Maak nie saak, en met respek gesê, hoeveel keer jy al vir God in die tande geskop het nie. Hy het jou met sy hande geskep. En vandag kom sê hy weer vir jou, jy is handpicked. Jy is syne. Daarom is jy iets. Nee, jy is baie meer. Jy is alles. En al voel dit nie so nie. Want God het jou met sy eie hand kom vorm. Jy is sy eiendom. Jy kry dus waarde nie van wie jy is nie, maar van wie jou met sy hand geskep het. Nog voordat jy kon kies of kon vra, het God jou al een kant gesit om jou sy kind te maak. En jy is eintlik verskriklik spesiaal vir God. En God kom en hy kom gee vir jou hierdie belofte, soos wat hy vir sy volk gegee het. En ek wil weer daai gedeelte lees in vers 10. Moenie bang wees nie. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. Ek versterk jou. Ek help jou. Ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. En dis die belofte wat God vandag vir jou kom gee. God kom met hierdie hand, met hierdie magtige hand. En hy kom sê vir jou, ek het jou geskep. En is hierdie hand wat hierdie pragtige wêreld waarin ons hier staan in die Rigtersveld kom skep het. Al is die vlee lastig hier om 'n mens. Hy kom sê vir ons, jy hoef nie bang te wees nie. Want daar is niks wat sterker, wat groter, wat kragtiger is as die hand van God nie. Dit wat jou nou vasdruk, dit wat jou nou wat nou jou vryheid van jou steel, dit wat jou spanning bring, dit wat jou vreugde steel, dit wat jou vasdruk in ballingskap, is alles minder, dis swakker as die magtige hand van God. En die oplossing is hier in die hand van God. Die verlossing is hier in God se hand. Die antwoorde op jou probleem is in God se hande. Die druklose lewe is in God se hand. Daarom hoef jy nie bang te wees nie, sê God. God se hand is daar om jou te verlos.
En soos wat God vir die Israeliete beloof het, kom beloof God opnuut ook vir jou. Dat hy, jy moenie hoef nie bang te wees nie, want hy die almagtige God cover jou. Maar jy moet ook iets doen. Jy moet jou hand op God se hand plaas. Jy moet jou hand in God se hand insit. Jy moet die knie buig en terwyl jy so buig, moet jy jou hand opsteek en jou hand in God se hand indruk. Een van die lyne van die liedjie wat ons in die begin geluister het, sê: "My mommy taught me how to pray before I reached the age of 7. When I'm down on my knees," en luister nou mooi wat sê dit, "when I'm down on my knees, that's when I'm closest to heaven." Op ons knieën is ons die naaste aan God. Dis daar waar ons hand in Jesus se hand moet sit. Kyk net wat sê 1 Petrus. Kyk net wat sê 1 Petrus. "Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd wat hy bestem het." Sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd wat hy vir julle bestem het. Twee eenvoudige dinge, maar die eerste is tog so moeilik. Dit is nie maklik om ons te onderwerp aan God nie. Dit is nie maklik om nederig te wees nie. Dit kom nog minder vanself. Maar ons moet dit doen. Ons moet in onsself sterf. Ons moet hierdie gewoontes waaraan ons so gewoond geraak het, moet ons eers van ontsla raak. Ons moet dit afleer en dit nie meer doen nie. En dan moet ons hand in God se hand indruk. En dan sal hy weer vir ons herstel. Hy sal ons weer optel. Hy sal ons met sy magtige hand, sal hy ons red uit die verknorsing waarin ons nou sit. Dalk sit jy nou nie in so 'n seisoen nie. Dalk gaan dit heel fyn met jou. Maar maak tog dit deel van jou lewe, hierdie boodskap. Want as daar dalk 'n moeilike seisoen om die draai lê, dan is jy gereed, want jou hand is klaar in God se hand. Mag jy dit onthou. Mag jy altyd hierdie belofte van God onthou en weet dat God vandag vir jou sê: "Ek, die almagtige God, het jou gekies, het jou uitverkies. Ek is vir jou lief. Ek gee vir jou verskriklik baie om. Moenie bang wees nie. Sit jou hand in my hand. Sit jou hand in my hand, daar waar jy op jou knieë sit. Ek sal jou red. Ek sal môre vir jou 'n beter dag maak. Sit jou hand in God se hand." Ons Vader, U wat nie in die hemel net gebly het nie, maar wat ook hier na die aarde toe gekom het en die Seun gestuur het om vir ons pakkie sondes te kom sterf. Ons wil vir U net kom sê dankie. Dankie vir hierdie besonderse boodskap dat U, wat die almagtige God is, wat hierdie ongelooflike mooi skepping gemaak het, eiehandig. Ons wil vir U dankie sê vir hierdie belofte wat van U afkom. Wat nie net vir die volk Israel is nie, maar ook vir die kinders vandag. Wat U vir ons sê: "Ek, die almagtige God, het vir jou kom kies. Jy is vir my uitgekies. En ek is vir jou verskriklik lief." Dankie Here vir die belofte dat U ons sal beskerm. Here, help ons met die Gees dat ons op ons knieë sal sak, soos die lied ook gesê het, waar ons naaste aan die hemel voel, waar ons naaste aan U voel. En dat ons daar ons hand net sal opsteek en dat ons dit doen, Here. Dat ons net weer kan besef, maar die wêreld waarin ons nou is, is dalk nie die regte prentjie nie. Die druk waar ons onsself nou plaas, is nie die druk wat van U afkom nie. Here, dankie vir die belofte dat U vir ons sal help, dat ons nie hoef bang te wees nie, want U, Here, met U hand is sterker as enige probleem, enige issue, enige krisis wat in ons lewe sy blyplek wil kom maak. Dankie Here vir hierdie belofte. En Here, ons eer U wat so 'n ongelooflike almagtige God is. Dankie Here, ons eer U.
In Jesus se naam vra ons dit alles. Amen. Dankie dat jy getrou was om te kyk en te luister. En dis regtig my gebed dat jy hierdie belofte van God sal deel maak van jou lewe. Dat jy hierdie pakkie saam met jou sal dra en elke nou en dan sal onthou hierdie prentjie van hierdie hand en dat jy dit deel sal maak van jou lewe en sal weet dat jy moet geduldig, want ons is so geneig om ons hand maar te laat glip uit God se hand uit te haal en dat ons sal onthou om ons hand in God se hand te hou, want hy is die almagtige God en hy sê vir ons, ons hoef nie bang te wees nie. Hoop jy het 'n ongelooflike week en onthou, druk hom in die rooi en maak mooi. Groetnis, tot 'n volgende keer.